Een oggend na 'n ewige beerpong-game het ek 'n ontstellende storie ontvang. Iets of iemand het die aand besluit om langs Callie se kop 'n kak te vang. Die storie het so stil hier rond is gedoen en nie een van ons kon dit glo nie. Callie het self na die badkamer geloop om verseker het was nie net 'n droomie. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Dis so waar, iemand het gekak. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Dis so waar, iemand het gekak. Daar was hard gelag en toe sag gehuil. Callie is uitvind sy laken is vuil. Met harde gevloek is hy na die wasmasjien toe hy die vuil kol op sy wit laken sien. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Nee, so waar, iemand het gekak. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Nee, so waar, iemand het gekak. Tot vandag toe weet niemand wie dit was nie, want niemand wil erken het was sy plas nie. Vir al wat ons weet was dit Wiekus, maar ons almal stem saam dat die ou wat dit gedoen het, siek is. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Nee, so waar, iemand het gekak. Is daar modder op my mat? Want ek dink ek het daarin getrap. Is daar modder op my mat? Nee, so waar, iemand het gekak.